Die arme verkiesingskommissie van Namibië. Dit moet 'n moeilike dag wees om hulle te wees, want laas jaar het hulle net gesukkel met van begin tot einde gesukkel met die omstredenheid oor Renform. Nou sukkel hulle, toe het hulle nou vir Uniprint, en ek moet sê toe hulle dit aankondig het ek heel eers gaan kyk na die maatskappy, wie besit die maatskappy, waar kom hulle vandaan, wie is die man wat dit besit, sy ouers, wie is sy koneksies. En ek is toe eintlik baie verlig geweest om te sien, is eintlik maar net good clean business. Jy weet, dit is 'n besigheid, hulle druk goed onder meer stembriewe. Okay, great. En ek was baie verlig en ek was baie bly vir die verkiesingskommissie se part, want hulle het laas jaar so gesukkel met Renform en nou sukkel hulle weer. Nou sukkel die arme mense. Die hoeveelhede is nie reg nie. Allerhande tekortkominge met die stembriewe, maar gelukkig Uniprint het daarom beloof om reg te stel en spoedig weer die verplasing stembriewe te stuur. En op hulle eie koste, wat weer eens kom ons terug by daai good clean business. Jy weet, vir my is dit, as jy in jou besigheid 'n fout gemaak het, stel jy dit reg. So ja, daar is, ek moet nou net hier kyk, Zambezi, Kavango Oos, Omaheke, Hardap, Karas en Oshana se stembriewe is reeds versend na die verskeie streke toe. Dan is daar nou 'n paar ander streke wat identifiseer is: Kavango Wes, Ohangwena, Khomas, Omusati, Oshikoto, Otjozondjupa, Kunene en Erongo, waar daar nog probleme is. Hulle moet, die stembriewe moet nog vandag op die pad wees. Ja.